Amen, amen. Ons hart word. Nou, ek gaan vra om tyd in beslag te neem. Jesus. Ek gaan onmiddellik oor na die heilige sakrament. Amen. Ek gaan anders te doen vandag. Jesus. So. Al die manne van die Here kom maak oor dat ons dit geklaam het, ons was ons hande. Ja. En ek gaan onmiddellik oor. Ek wil tyd bespaar. Kom ons was ons hande gou. Almal wat in die bediening staan van die nagmaal heilige sakrament. Wolfman?